Heilig, heilig, heilig is die Here God, die Almagtige, hy wat was en wat is en wat kom. Amen. Die Here groet ons genade en vrede vir julle van God ons Vader en Jesus Christus ons Here deur die werking van die Heilige Gees. Kom ons loof die Here verder, ons sing lied 191, ons sing al 3 verse en dan vra ek dat julle bly staan daarna vir die geloofsbelijdenis. Grote God, ons bring U eer, ons aanbid U, Koning Here. In die tweede vers sing ons ook om U troon bring engele eer. Heilig, heilig, heilig Heer. Kom ons sing al 3 verse. Ons bevestig ons geloof in die drie-enige God met die sing van die 265 al 2 verse.
As ons dink aan die wil van God, dan sê die Here vir ons op verskillende maniere in sy woord wat sy wil is. En natuurlik lees ons die Bybel nie net om God se wil te leer ken nie, maar om in die eerste plek vir hom te leer ken. En hoe beter ons God leer ken, hoe meer sal ons ook sy wil verstaan en dit uitleef. Ek wil uit Galasiërs 5 'n paar verse lees, waar ons dan lees, die hele wet word in hierdie een gebod saamgevat. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. En dan skryf Paulus vir die gemeente, die Here sê vir ons, hy sê, laat julle lewe steeds deur die gees van God beheers word. Dan sal julle nooit soeg voor begeertes van julle sondige natuur nie. Wat ons sondige natuur begeer is in stryd met wat die Gees wil, en wat die Gees wil is in stryd met wat ons sondige natuur begeer. Hierdie twee staan lynreg teenoor mekaar, en daarom kan julle nie doen wat julle graag wil nie. Maar as julle julle deur die Gees laat lei, staan julle nie meer onder die wet nie. En dan noem Paulus 'n klompie dinge wat deel is van die sondige natuur waarmee ons moet worstel. Enkele naaiwer, woede, rusies, verdeeldheid, skeuring, afguns, vyandskap. Maar dan sê hy in vers 22, en dis waarop ons moet fokus, omdat ons deur die Gees gelei word. Die vrug van die Gees daarteenoor is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid en selfbeheersing. Teen sulke dinge het die wet niks nie. Die wat aan Christus Jesus behoort, het hulle sondige natuur met al sy hartstogte en begeertes gekruisig. Ons lewe deur die Gees. Laat die Gees nou ook ons gedrag bepaal. Ons moenie verwaand wees, mekaar uitdart of op mekaar afgunstig wees nie. Ons lewe deur die Gees, laat die Gees nou ook ons gedrag bepaal. Wanneer ons sê ons gee ons lewe vir die Gees, hy bepaal ons gedrag. Party mense sê ons moet meer van die Gees kry, maar ons kan nie meer van die Gees kry nie. God het sy Gees vir ons gegee. Hy gee nie vir ons die Gees druppeltjie vir druppeltjie nie. Die Heilige Gees moet meer van my en jou kry. En so word ons vervul met die Heilige Gees. Wanneer ek en jy meer van onsself aan die Heilige Gees gee. Kom ons sing lied 442. Julle kan bly sit terwyl ons dit sing. Gees van God wat in my woon, breek die woord in my. Die tweede vers sê, Gees van God wat lewend maak, vul my meer en meer. Ek wil meer van myself vir u gee. Kom ons sing dit bidend en dan sal ek voorgaan in gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir 'n nuwe dag wat U vir ons gegee het. Dankie dat ons vanoggend wakker kon word na nagrus en dat ons
kan asemhaal, dat ons kon kies om op te staan en die dag in te gaan. Ja, U gee dit vir ons elke dag. Dankie dat hierdie dag die rustig is. Die dag wat U wil hê dat ons meer op U sal fokus. Nie dat ons ander dae nie op U fokus nie, maar dat ons tog in ons verhouding met U meer aandag aan U sal gee, om versterk te word vir ons taak van elke dag van die week. Dankie dat ons op hierdie dag, hier waar ons saam is, kan dink aan wie U is en wat U in ons lewe doen. Dat ons kan terugkyk op 'n week en vir U kan dankie sê vir elke goeie gawe wat ons uit U hand ontvang het. Dankie Here, vir soveel geskenke wat U vir ons gee. Paulus skryf daaroor in Efesiërs, hy sê, U gee vir ons al die geskenke van die Gees, wat daar in die hemel is. Dankie dat ons dankbaar kan leef, omdat U vir ons goed is. Dankie dat ons U naam kan groot maak, en U kan eer, dat ons U kan aanbid, want U alleen is God. Dankie Here, dat ons hier saam kan wees, as boeties en sissies in die geloof. Dankie dat ons in hierdie erediens U saam kan loof en prys. En dat ons in ons saam wees, wanneer ons vir mekaar sê, goeiemôre, hoe gaan dit? Dat ons regtig in mekaar kan belangstel. En as waar ons vir mekaar sê, ons sit ons hand om jou skouers, en ons stap saam die pad hier op aarde. Here, dankie dat ons ons geloof in U kan bely, en dat ons dan daarmee sê, Here, ons leef afhanklik van U. U is ons Vader wat vir ons sorg. U Seun het vir ons gesterf, ons verlossing bewerk. En U Gees woon in ons, om ons te lei, te leer, om vir ons alles te sê wat Jesus vir ons wil sê. Ja, Jesus het voor sy hemelvaart gesê, U Gees sal alles vir ons bevestig, wat hy gesê het. Dankie dat U dit vandag weer doen, en mag ons, wanneer ons saam lees uit U woord, stil word in ons harte en ons gedagtes, dat ons sal hoor wat U vir ons wil sê. En mag U Gees hierdie woorde in ons hart en ons gedagtes bevestig, sodat ons aan die een kant getrou sal wees, en aan die ander kant sal weet, ek gaan die wêreld in, en ek gaan leef as U kind, geheilig, omdat ek aan U behoort. Dankie Here, vir hierdie geleentheid, hierdie saamwees, mag dit dan wees tot eer van U naam. Amen. Ons gaan net 'n paar verse lees in 1 Petrus 1 vers 13. Voordat ek dit lees, wil ek net sê, die eerste verse van Petrus is 'n oproep van lof tot God. En dan skryf hy oor die nuwe lewe wat ons ontvang het in Christus. Vers 3 sê, aan God die Vader van ons Here Jesus Christus kom al die lof toe. In sy groot ontferming het hy ons die nuwe lewe geskenk, deur die opstanding van Jesus Christus uit die dood. Nou het ons 'n lewende hoop. So ons leef met hoop. En dan lees ons nou vers 13. Wees daarom verstandelik wakker en nugter en vestig julle hoop volkome op die genade wat julle deel sal word by die wederkoms van Jesus Christus. As gehoorsame kinders moet julle nie julle lewe inrig volgens die begeertes wat julle vroeër gehad het, toe julle God nie geken het nie. Miskien moet ek net dit sê, as ek dit altyd lees, mens lees dit meer as een keer in die Nuwe Testament en die briewe. Baie van die gelowiges aan wie die briewe geskryf is, het uit die heidendom tot bekering gekom. Ek en jy, die meeste van ons, het groot geword in 'n Christelike huis, waar ons die Here van kleins af leer ken het. So ons het nie hierdie wêreldse lewe so geleef soos hulle nie. Maar ons stryd natuurlik, soos ons net nou gelees het in Galasiërs, ons stryd teen ons sondige natuur, en ons moet dit in daardie lig sien. Nee, soos hy wat julle geroep het heilig is,
moet julle ook in julle hele lewenswandel heilig wees. Daar staan immers geskrywe, wees heilig, want ek is heilig. Ons lees net hierdie verse vanoggend saam. Wees heilig, dis God se oproep aan my en jou vanoggend, maar eintlik elke dag. En ons is nou in die tyd na die uitstorting van die Heilige Gees, miskien ook meer fokus op dit wat die Heilige Gees in ons lewe doen. Maar as jy nou hoor, wees heilig, wat is jou eerste gedagte? Wil jy effens terugdink as jy die woorde hoor? Wil jy vir my sê, maar dis eintlik 'n te hoë berg om uit te klim? Klink dit vir jou na 'n onmoontlike opdrag? Ek onthou toe ons in 'n vorige gemeente of in 'n gemeente was in die Vrystaat, het ons 'n sanggroep begin en die een wat die leiding geneem het onder andere geskryf, jy moet heilig lewe. En daar was konsternasie by die kerkraad, hoe kan ons sê, jy moet heilig lewe? En ek kon toe vir hulle eintlik sommer preek om dit te verduidelik. Net nou dag sê iemand, ons is nie een volmaak nie, maar ons moet elke dag iets afsterf. As ons oor heilig wees praat, dan is daar baie keer die assosiasie dat heilige mense is mense wat met 'n lang gesig loop. Is mense wat hulle self eenkant hou, wat hulle as ware uit die lewe onttrek. Hulle wil met ander eintlik niets te doen hê nie, want die ander sal 'n negatiewe uitwerking op hulle lewe hê. En dan was daar al baie keer die gedagte dat dit net party gelowiges is wat regtig heilig kan wees. Maar hierdie opdrag is vir elkeen van ons. Wees heilig. Vers 13 begin met die woorde, wees daarom. En as die sin daarmee begin, dan beteken dit, daar het iets gebeur, of daar is iets belangrik gesê, en nou volg die daarom, want hier is nou 'n gevolg. Dit wat in die verse vooraf is die nuwe lewe wat ons ontvang het, waarvan Petrus skryf, waarvan die Here met ons praat. Dat ek en jy op grond van God se genade sy kind geword het. En omdat ons nou sy kind is, word ons opgeroep tot 'n aktiwiteit, tot 'n bepaalde lewenstyl. 'n Lewenstyl wat in lewenswandel heilig is. Die nuwe lewe wat ons in Christus ontvang het, word sigbaar in gehoorsaamheid, in 'n geheiligde lewenswyse. En dis 'n oproep, soos ek net nou gesê het, aan elkeen van ons, wat die nuwe lewe ontvang het. Dis nie maar net party wat hierdie opdrag moet gehoorsaam nie, of hierdie oproep. Want die Heilige Gees het in elkeen van ons die wedergeboorte, die nuwe lewe gewerk. Ons kan sê, om heilig te leef, beteken eintlik om te wees wie ons is, wat ons het reeds die nuwe lewe ontvang. En dit is so belangrik dat ons dit ons eie sal maak. En ek besef nou, ek het vergeet om vers 10 van Hebreërs, vers 14 van Hebreërs 10 te lees. Kom ons lees dit net. Daar staan in Hebreërs 10, deur die een offer het hy die wat vir God afgesonder word, vir altyd volkome van sonde vrygemaak. Christus het deur sy een offer ons geheilig, ons afgesonder, ons volkome sonder sonde gemaak. En daarby sê vers 17 op Hebreërs 10, God dink nie meer aan ons sondes nie. Iemand het op 'n keer hierdie vers in Hebreërs 10 so verduidelik. Wanneer God na ons kyk, dan sien hy ons geheilig, sonder sonde, want hy kyk na ons deur die bloed van Jesus Christus. En dit moet ons eie maak, dat ek reeds geheilig is voor God. Ek wil 'n beeld gebruik, wat dalk sal help, dat ons dit beter sal verstaan en sal besef, wat dit sê, dat ons heilig is, en heilig moet leef.
met 'n Duitse herdershond, 'n pragtige hond. Ek is baie lief gewees vir, soos ons wel praat, wolfhonde nie, want 'n wolfhond my gebyt toe ek kind was. Maar toe ek hierdie hond sien en hy groot word, het ek nogal regtig ook vir hom lief geword. En iemand wat hierdie hond op 'n dag gesien het, het gesê, hierdie Duitse herdershond hoef nie te probeer om 'n Duitse herdershond te wees nie. Hy is een. En hy kan maar net wees wat hy is. Ek en jy is heilig. Ons hoef nie te probeer heilig wees nie. Ons is geheilig in Christus. En daarom as ons die woorde hoor, wees heilig, dan moet ons leef wie ons is. En nou wil ons dalk 'n klomp dinge noem en aan sonde ding wat ons gedoen het. En vir julle sê, maar hoe kan ek nou heilig wees? Ek het dan nou al die dinge net in hierdie week verkeerd gedoen. Iemand het eendag vir my gesê, toe ons in 'n gesprek was, toe sê hy, as hy nou 3 sonde gedoen het vandag, as hy nou besef vanaand, dan probeer hy môre net so 4-5 goeie goed doen, en dan sê hy nou weer in die Here se goeie boekies. Toe kon ek vir hom sê, gelukkig werk dit nie so nie. Jy is geheilig. Jy is skoon gewas van al jou sonde. Ek en jy moet wees wie ons is. Hierdie oproep is eintlik nie 'n vreemde oproep nie, want reeds in Levitikus word die volk opgeroep om heilig te wees. In Matteus 5:48 lees ons, wees volmaak soos julle Vader in die hemel volmaak is. Daar kon maar net sowel gestaan het, wees heilig soos wat julle Vader wat in die hemel is, heilig is. Wanneer ons oor heilig wees dink, dan moet ons in die eerste plek vir God sien, want hy is die heilige. En ons moet dan onthou, ons is na sy beeld gemaak. Psalm 8, as Dawid daar sê, wat is die mens dat jy op ding? Dan sê hy, dan antwoord hy self, die mens net 'n bietjie minder as 'n hemelse wese gemaak. Jy het hom met aansien en eer gekroon. U laat hom heers oor die werk van u hande. Ons is heilig voor God. Ons is geheilig. En later sê Petrus, ons kry deel, in die tweede brief, ons kry deel aan die goddelike natuur. Efesiërs 5:1 sê, wees navolgers van God. En om 'n navolger te wees beteken om in sy voetspore te loop. Om te doen wat hy gedoen het. Ons bereik nie heilig wees deur dinge te doen. Soos die ander ou gesê het, ek moet net so 'n paar goeie goed doen, dan is ek weer beter af nie. Ons is deur God geheilig omdat Christus ons verlos het. Omdat hy die skuld betaal het. En in ons verhouding met God leer ons al meer wie ons is. En leef ons dan volgens hierdie nuwe identiteit. Is ons wie ons regtig is? Ek dink mense sê baie keer te veel vir hulle self, of ons fokus te veel op die dinge wat ons verkeerd doen. Ons moet in die eerste plek fokus op wie ons is. En wanneer ons hierdie nuwe identiteit omhels, en in die Pinkstertyd het die gemeente ook daarby stilgestaan, toe Fika die boodskappe gebring het. Ons moet onthou wie ons is, en dit dan leef. Hierdie verse gee vir ons nog so 'n bietjie hulp om prakties te gaan leef, heilig te leef. Ons het gelees, omgord julle lendene, of omgord die lendene van julle verstand. En hierdie omgord herinner aan die gebruik in die Bybelse tyd. Hulle het sulke lang klede gedra en dat hulle 'n gordel gebruik om die kleed bietjie op te bind as hulle ver gaan stap of gaan begin werk, sodat die kleed nie die pad sal wees as hulle ver loop of hard werk nie. En hierdie beeld wil vir ons sê, ons moet ons geestelike verstand laat ontwaak, sodat ons dan aktief sal werk
deur die Heilige Gees. Ons verstand en ons denke moet in gereedheid gebring word om met beslisheid en sekerheid die nuwe lewe te leef en daarom heilig te leef. As ons verstand in gereedheid gebring word, dan is dit iets wat in ons koppe moet verander, dat ons anders sal dink oor onsself. Vers 14 benadruk dat ons nie meer leef in ooreenstemming met ons natuurlike begeertes nie. Ons het dit ook gelees in Galasiërs 5. Ons moet nooit die rol van ons verstand en ons gedagtes geringskat nie. Onthou wat Romeine 12 vir ons sê, moenie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie, maar laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. Ons gedagtes moet besef wie ons is, dat ons heilig is en dat ons dan heilig sal lewe. Kolossense 3 sê, bedink die dinge daarbo, nie die dinge op die aarde nie. Dit beteken nie ons moet niks te doen hê met die aarde nie, maar ons moet ook dink aan die dinge daarbo. Ons moenie toelaat dat die aardse dinge ons gedagtes die mekaar krap en ons nie meer onthou en weet wie ons is nie. Dit is so belangrik dat ons gedagtes sal vul met wat God wil, om God se bedoelinge te ondersoek en dan om soos hy te wees, om heilig te leef. Dis 'n pad van doelbewuste inspanning en doelgerigtheid, omdat ons reeds die nuwe lewe ontvang het. Ons moet dit ons eie maak. Ek het nou eendag die woorde in 'n lied gehoor, Lord, have your way in me. Here, laat u wil, laat u manier in my 'n werklikheid word. En dit kan net 'n werklikheid word as ons met die Bybel besig is, as ons God se manier, sy manier van doen, as dit deel van ons lewe word, dan spoel dit later oor in die manier hoe ons leef. Ons het ook hier gelees, ons is gehoorsame kinders van God. As gehoorsame kinders moet julle nie julle lewe inrig volgens julle natuurlike begeertes nie. Hierdie woorde kan eintlik ook vertaal word, dat daar letterlik staan, kinders van gehoorsaamheid. Wat beteken, dis ons aard om gehoorsaam te wees. As Johannes later skryf in sy brief, dan sê hy, dis nie moeilik om God se wil te gehoorsaam nie. Wat is ons aard, soos Petrus hier sê, om gehoorsaam te wees? Wanneer ons verder in Petrus se brief lees, dan word dit duidelik dat om heilig te leef, om gehoorsaam te wees, het te maak met ons lewe van elke dag. En ons lewe al meer, elke dag, in die alledaagse lewe, soos wie ons is. Daarom skryf Petrus, ons is vreemdeling in die wêreld. Ons moet as ons in die wêreld ingaan, voel ons pas eintlik nie in die wêreld nie. Ons is anders as mense wat nie aan God behoort nie. Daarom lyk ons verhoudinge ook anders. Soos ons gelees het in Galasiërs 5, dit word deur liefde gedring. Ons hanteer swaar kry en vreugde anders as ander mense. Ons let op hoe ons praat, ons doen goed aan ander, ons leef met vrede en ons jaag dit na. Petrus lê ook baie klem daarop, dat ons nie kompromieë maak met die wêreld nie. En ons leef met 'n gees van eensgesindheid en ons vergeld nie kwaad met kwaad nie. Ek het aan die begin gevra, dink jy dan terug, as jy die woorde hoor, wees heilig? Dink jy dis te veel gevra? Die wonder is, as ons dit hoor, moet ons daarmee saam hoor, God los ons nie alleen en sê, hier is nou iets wat jy moet doen nie. Onthou, hy het ons reeds verlos. Hy het ons reeds heilig gemaak. En nou gee hy vir ons sy gees om in ons te woon en ons hand te vat op hierdie pad. In 2 Petrus 1 vers 3 lees ons die belofte, dis God se goddelike krag,
het ons alles geskenk wat ons nodig het om heilig te lewe, 'n godvreesende lewe te leef. Ek en jy moet meer van onsself vir die Heilige Gees gee, sodat ons steeds op hierdie pad van heilig wees sal groei en dit sigbaar sal maak wie ons is. Maar ons is wie ons is in Christus, omdat hy ons verlosser is en omdat sy Gees ons op hierdie pad begelei. Amen. Hemelse Vader, dankie dat ons weet, ons is geheilig. Ja, ons wil dit nie altyd glo nie, want dit voel nie vir ons so nie. Here, mag ons hierdie waarheid ons eie maak, sodat ons heilig sal lewe, elke dag wat U vir ons gee. Dankie dat ons dit nie alleen hoef te doen nie, dankie dat U Gees in ons woon en ons daarin lei. En dankie dat ons mekaar ook het, om mekaar te ondersteun, te help en by te staan, te bemoedig, en dat ons dan saam hierdie pad tot U eer sal leef en sal loop. Dankie Here vir die week wat voorlê, dat ons kan uitsien na elke geleentheid wat U vir ons gaan gee. Dankie Here, dat ons in afhanklikheid van U alles kan doen wat ons doen en sê. Seën ons in ons verhoudinge, lei vir ons asseblief in alles wat ons doen. Ek bid vir die gemeente, vir elke lidmaat, oud en jong, ook vir Matthys en sy gesin. Here, ons dink aan hulle wat siek is, mag hulle U genesende hand ervaar. En Here, dan sê ons dankie dat Elma en haar gesin, wat in 'n ongeluk was, veilig is. Ja, ons weet daar was ander wat oorlede is in die ongeluk. Ons weet nie presies wat gebeur het nie, maar Here, dankie dat ons saam met hierdie gesin bly kan wees vir genade, vir genesing, en Here, dat ons daarin ook U naam kan groot maak. Here, lei vir ons asseblief dan elke dag in alles wat ons doen. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ons gaan nou